1, 2, 3, 4. Net vier. Yes. Is 'n Engelse woord. So dit kan dalk maklik wees. Damn, dis die woord wat ek gedink het is dit. Dis die drie woorde. Wat het jy gekoop? Ook het hy eie aan. Okay, kom ons begin. Gee my 'n klou. Ag, ek wil my woord verander na drie toe. Okay, gee my 'n klou. Okay, so. Jy steel my dit. Speel ek met dit? Is jy seker ek speel met dit? Enigeen kan seker met dit speel, maar nie enigeen kan. Kan kinders met dit speel? As hulle raarig op, kan hulle seker. A four letter word, so everyone can play with. Ja. Nee, almal kan dit met dit speel, maar almal kan nie met dit speel. As dit sin maak. Nee, dit maak nie sin nie. Okay, give me a E. E is 'n nee. Okay, daar hang ek my kop op. On my ears. A A for apple. En A is daar. Die een. Tweede letter is A. Die? Tweede een. Tweede letter. Is a blank, dis A. Blank, blank. Blank, blank. Okay. So it's A, it's. Okay. Dit is it's kinders, baie beter met dit. As die groot mense. Of andersom. Groot mense speel baie keer beter. Baie keer speel klomp mense met ander rok saam. Ek kon nou net vir jou gesê tata, tatas. dis 'n Engelse woord. Ek het vir jou gevra vir 'n E, toe sê jy nee. Nope. 'n T? T. Ja, vir trein. Not today. Okay. Gee my ai nou, fok, kan hy please lank my nou? Sê jy so, nê? High five. Jy kan dit alleen speel. Kinders kan dit speel, kinders kan dit speel. Maar dit klink altyd beter in 'n groep as almal saam dit speel. Ja, jy het my nou fucking heeltemal verloor. Tot wat se letter jy wou gesê het. Hm? Tot wat se letter jy wou gesê het. Ek weet nie wat se letter wou ek gesê het nie. Ek dink aan 'n N. Nee. Do you want to take it back? No, it's fine. But it isn't the end. Nope. Don't cry, Fiti. Aunt Fiti. I'm gonna see my ass. Dog me. Is there nog 3 letters? Tio, maak het nog. Ach nee, hou aan. Daar aan post die. Kinders alweer. Aan post die. A C forget. Yeah. Not today. Oh fuck. Ah.
M. Een M? Of een N? Ja, jy het mos M. Ach, N al. Nee, ek het een N gesê. Een M. Een M. Vir... Ja. Pampoenkoekies. Nee. Ek kry jy een lijf. Ok, give me another clue. Kom ons sê... Is ek jy een letter of een... Een clue? Give me a letter. Ok, so die eerste een is een J. Een I. Een J. Een J vir... Een J. Jaco. Ok, nie een J vir Jaco nie. Een J vir... Jan. Jags is nie Engelse woord nie hoor. Jy moet dan so'n Jack gewees het. Dat is nie so'n kuipie geklink het. Ek weet. Pink jou op. Dit is vies na. Dit sal my volgende woord wees. Dit is 'n Engelse woord. Yep. Help die letter daarom. Glad en fokken geel nie, hoekom het jy vir my die jeugd gegee? O, het makkelijk is. Wil jy saamspeel? Ja. Daar staan ja. Allemaal kan dit speel. Yep. Ek wil nie die game speel nie. Klink complicated. Ja, allemaal kan dit speel. Enigeen kan het speel, maar nie allemaal kan het speel. Hulle kan probeer. En dit is nie een game. Om het so te stel. Maar kinders kan het ook doen. Ja, kinders kan het ook doen. Okay. Een pia. Wat hang ek nog nie? Hoe gee jou beter leidraad, want daai gaan nie regtig sin maak nie. Jy kan dit op jou foon speel. Of op die radio. Of het speel op die radio. Jazz. Nee ja. Yes. Wat is jazz? Ja. My verduidelikings is weird. Ek wil nou net sê, jou verduidelikings is up to fucking shit.